Jeremia 9 vers 24 sê: "Maar laat hy wat wil roem, hom hierop roem dat hy verstaan en my ken, dat ek die Here is wat goedertierenheid, reg en geregtigheid op die aarde doen, want in die dinge het ek 'n behae, spreek die Here." Jy sien, my vriend, aanhoudende gebed bring ons nader aan God. Dit ontwikkel 'n intimiteit en help ons om God se stem te hoor terwyl ander dalk nie kan nie. Jesus is ons herder en ons is sy skape. Hy roep ons by ons name en wys vir ons die pad en ons erken net sy stem omdat ons tyd saam met hom spandeer. Sy gefluister het ons kalm gemaak gedurende donker nagte. Sy waarskuwingskrete het ons baie kere gered toe ons op die afgrond was. Mense sê altyd hulle sal graag die wil van God wil ken, maar hulle vra hom nooit nie. Of hulle vra dalk een keer en dan gee hulle dadelik op. Jesus smag daarna dat ons hom sal najaag in gebed. Dit moet nie net 'n kortstondige poging wees nie, maar 'n aaneenlopende volgehoue poging. Jesus is die bruidegom en ons is die bruid van Christus. Dit laat my dink aan 'n liefdevolle lang huwelik, stil gesprekke, harde vrae, inside jokes, maklik lag en kwesbare trane. Hy ken die uitdrukking op haar gesig en sy ken sy stemtoon. Jy sien, Jesus soek so 'n verhouding met my en jou. Onophoudelike gebed hou my en jou in sy nabyheid en so leer ons sy stem ken en ontwikkel daai intimiteit tussen ons en hom. Abba Vader, baie dankie vir u kosbare woord weer vir ons vandag. Here, help ons om te groei in hierdie intieme verhouding met u. Dat ons u konstant en reg deur die dag sal soek in gebed. En Here, dat ons alles sal doen om net naby u te wees. In Jesus se naam. Amen.